Goeiedag en welkom by In en Om Jacaranda. So, ons gaan vandag saam Tannie Riet om te kyk met watse besigheid gesels sy vandag. Goeiemôre julle in en ommers. Ag, hoe lekker is dit vir my om vir julle hier 'n bietjie te laat kuier in Pretoria in die mooiste omgewing wat julle nog in was. En ek kuier vandag by Jacques en by Aida. Hier by ek gaan nou nie vir julle sê waar ons is nie, want hulle gaan hulle self bekendstel, maar julle gaan nou hoor hoe lekker dit hier is. Jacques, dis so lekker om hier by julle te kuier. Ek wil hê jy moet 'n bietjie vir my sê wat is ons by en wat gaan hier aan en wat doen julle alles en vertel, praat oor jou besigheid. Goeiemôre en dankie dat julle hier by ons kom kuier vanoggend. So ons is Color Cut Lounge, ons is 'n haarsalon. Ons doen hare, ons doen beauty goedjies, ons doen waxing, ons het 'n koffiewinkel op die perseel, asook 'n nailsalon. Ada hierso is my operator hierso, in Engelse terme operator, wat my regtig help met al my kliënte, hare was, kleur en al daai goedjies. So sy sal bietjie meer vir julle kan vertel wat sy doen. Maar op die oomblik is ek die enigste stylis op die perseel, so ek doen almal se hare. So ja, welkom. Ag, jene, hoe lank is jy al in hierdie Dit diens? is nou al 16 jaar en die salon is ook al 16 jaar. 16 jaar. Ja. Ag, dis wonderlik. Aida, so you are the lady that do all the lovely things with the massages and washing and all that. Yes. I'm an operator. Yes. I'm doing blow it. I wash. I give you extra massage at the basin, and then people be so happy every day. And we are very busy. Oh, that's Very, lovely. very busy. And you enjoy doing that? Yo, I enjoy it. I enjoy it lots. Can't wait I to love come. my work. No, I can't wait to come Oh, to work. I'm so happy. I love my job. Oh, that's so good to hear that. Thank you. So Jacques, wat het jou laat besluit om in die rigting in te gaan waarin jy is? Weet jy wat, nee, net die gevoel om iemand mooi te kan maak na die tyd en te kan sien iemand is gelukkig. Jy weet, ons almal sukkel met die probleem van ons is of te vet of ons haarkleur pas nie by ons nie, ons hare is te reguit of ons hare krul net. Maar God het vir ons elkeen 'n talent gegee om net iets anders in iemand in te kan sit en net deur om dit in iemand se gesig te kan sien in die spieël, slaat die vreugde vol. Ag, dit is net wonderlik. Was jy nog altyd mense, ek mense kan vir julle alles wys. Hier is bome wat na die hemel toe reik. Hier is 'n willevye boom hier agter my, die mooiste wortelstelsel, en ek het nogal gevoel waar ek net gedink het, ek sien jou besigheid is so diep gewortel in jou hart in. Dis hoe Dis ek baie dit sien. waar. En wat in die bedryf is jou hart se saak? Weet jy wat in die bedryf, in die term van? Van wat is vir jou die lekkerste ding? Is om met mense te werk, Met om mense. mense elke dag te sien. Ja. Mense se stories te hoor en dan ook ja, net om myself uit te kan leef daagliks. Daagliks, Ja. Ja, want ek het nogal agtergekom dat vrouens, as hulle by hulle haarkapper is, dan maak hulle oop. As hulle sleg voel, as hulle bly voel, as hulle alles voel. As ek vir jou 'n boek kan skryf, nee. Dan sal julle hare wys, maar ook beter voel oor wie jy as persoon self is, want jy dink altyd jou storie is die ergste. Ja. Julle wil nie hoor wat ek weet nie. Ja. Maar wat nou lekker is, is jy sien die erg, maar jy sien ook die oplossing. So jy sien ook al 'n hele Doen, partykeer speel ek sielkundig. O, ja. Ja. Ek Ag, dis doen. wonderlik. Ek is baie lief vir elke kliënt wat ek het. Die oomblik as iemand instap die eerste dag, dan is dit asof ek die persoon vir jare ken, maak hulle gemaklik voel. Dis hoekom my salon nie 'n stywe vibe het, as ek dit so kan sê. Dit is 'n huissalon waar jy gemaklik kan wees. Jou man, jou kinders, almal is welkom hierso. En wees net jy en kom ons maak jou mooi. Ag, dis net so pragtig. En daarom dink ek het jy toe ander aspekte ook ingebring wat 'n kuier nou gemakliker maak. Natuurlik. So gewoonlik is daar, het ek voëls ook op die erf gehad wat ek gerescue het. So ek het dit nou 'n bietjie eenkant toe gesit so mense kan kom koffie drink hierso nadat jou haartjies gedoen is of terwyl jou hare gedoen word, dan kan jy met die diere speel, jy kan vir die papegaaie ietsie gee om te eet. So ja, jy kom ontspan net hierso by ons. Ja, en soos jy sê, is 'n koffiewinkel, sodat mense kan lekker koffie drink. Natuurlik, ja. En dan is hier nog ander skoonheidsgoedjies Hier is ook nog. verseker, julle gaan nou 'n bietjie meer van hulle Ons sal hoor. nou meer van hulle hoor. Jy sê jy's net 'n paar maande hier, so, maar jy was voorheen ook al 'n gevestigde haarkapper. Ja, in so hierdie ek kom nog heeltemal van die ooste af, so ek het nou laas jaar het ek bietjie deur 'n moeilike tyd gegaan. Ek was Jacques en dan selfs die besigheid ook. Maar deur die Here se genade het ons weer ons voete gevind en ons is hier so om weer al die ballonne in die lug in te stuur en vir almal te laat weet ons is hier so. Ja, nou ons glo dat hierdie onderhoud van almal wat onthou van Jacques en van Aida. Aida, thank you so very much for talking to me. It was so lovely to hear that people still like what they do and flourish in what They they love do. it. Mrs. I can't stop. I'm I sleeping here on the bed. What fun is that? Jacques, baie dankie vir jou tyd wat jy afgestaan het aan ons. Ek hoop ons gaan hoor van al die mense wat van julle gehoor het. Hoop julle kuier lekker hier so by Baie ons. dankie. En dit was dan nou ons heerlike onderhoud met hierdie twee interessante mense. Dit is in Erasmuskloof in Kleine Buitestraat. Julle moet hiernatoe kom, al kom drink julle net 'n koffie, maar dan gaan julle so van hulle hou dat julle wil hare opdoen en wil mooi maak en naels verf en al daai goed. Baie baie dankie vir julle, hoor.